Hallo, daar zijn. Welkom allemaal wat op die internet saam luister ook. Mag die Heer ons seën vanavond en ons saam wees as ons aangaan met hierdie wonderlijke reeks wat ons begin het. Een reeks uit 1 Tessalonisense, ons preek vir hom deur. En ons het nou al bietjie gekyk, hier is die uiteensetting van wat ons al bietjie oor gesels het. Ek en Reinder en Eugene afwisselend. En vanavond, ons het laatste week stilgestaan by die wederkomst en ons vanavond weer. En dan vat ons van daar af verder volgende week, dan optreed oor Amstraars, onderlinge verhoudings. Is een wonderlijke boek wat die Heere vir ons gegee het, vir ons als kerk, om dom thema's, en verskillende thema's oor te gesels, of oor te preek. En dan vanavond 1 Tessalonisense 5, en dan die rest van hierdie thema's gaan als uit 1 Tessalonisense 5 uitkom vir die volgende paar sondag. Nou kom ons raak rustig in ons harte ook, en ons bid die Heere om ons te seën ook in hierdie, in ons saamwees vanavond, en dan gaan ons die seën van die Heere uitspreek, en dan gaan ons twee liedere sing, net om die Heere te loof vir wie hy is. Eerst Psalm 66, en dan lied 588, en dan gaan ons kyk na die woordbediening vanavond. So, kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons wil vanavond vir jy alle eer en die lof toebring, want daar is werkelijk niemand soos jy nie. Heere, as ons om ons kyk, en ons beleef ander mense se opinies van die lewe en van ander afgode en gode, dan besef ons, Heere, dat daar niks in hierdie lewe is wat vir ons hoop en standvastigheid kan gee en bring, behalwe U nie. Heere, en daarom het U in liefde na ons toe gekom. U het vir ons liefde kom wys, U het vir ons liefde kom bewys deur die Seun Jesus Christus, wat die hoof van die kerk is. En vanavond is ons in sy naam ook hier by mekaar gedring deur die Gees om opgebou te word uit U woord uit. En daarom wil ons vanavond in ons saam wees, Heere, U kom aan bid. Ons wil U loof. Ons wil nie net hier U loof nie, maar ons wil ook hier dat ons hele lewe en dit wat ons vanavond hoor, dat dit sal deel uitmaak van ons lofprysingsdienst aan U. Vader, as ons ook hier ingaan vanavond en ons gaan mekaar bemoedig en versterk en mekaar moed inpraat, dan bid ek dat die Gees ons ook die woorde sal gee, sodat ons as ons vanavond saam is geleer sal word en dat ons dit sal uitdra in hierdie week aan die mense wat ons paaie kry, dat ons ook vir hulle, op hulle beurt weer, kan moed inpraat en hulle kan bemoedig. Want ons weet, Vader, ons leef in 'n tyd wat so groot behoefte is aan moed en aan hoop. En mag ons hoopbringers en moedbringers wees, ook in hierdie tyd waarin ons leef. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Gelowiges, ons hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Genade en vrede vir julle. Dit kom van God ons Vader, deur sy Seun Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing saam en ons bind ons gedagtes aan die dinge wat by die Here is. Lied 588 en Psalm 66, maar eers Psalm 66. En dan gaan sit ons weer. Dankie Bart. Thank you.
met je batterij op. So, terwijl ons, daar zijn. Hy gaan nou weer, afgaan, dalk, dit is maar, mense, ja, gaat hy af, jy sien. Soos maar, soos mense, sy batterij ook is, jy moet charge. So kom mense, een sondag het. Nou, hy gaan, kom ons kyk maar, tot, as, dalk gaan hy weer so bly. Kom, ek sit hom voorzichtig in. Ok, in elk geval, hy praat hier so oor die wederkomst, hy praat oor wanneer het gaan, hoe moet ons dit sien, wanneer, en natuurlijk die hoe moet ons dit verwacht. Kom ons lees saam 1 Thessalonicense 5 vers 1 tot 11. Oor die tyd en omstandigheid, wanneer hierdie dinge sal gebeur, is dit nie nodig om aan julle te skryf in die broers. Julle weet self al te goed, dat die dag van die Here onverwachts kom soos die dief in die nacht. Wanneer die mense sê, alles is rustig en veilig, sal die ondergang julle skielik oorval soos geboortepyne, een swanger vrou, en niemand sal ontkom nie. Maar, broers, julle leef nie in die duisternis nie, die dag sal julle nie soos die dief oorval nie. Julle is toch allemaal mense van die lig, mense van die dag, ons is nie van die nacht of die duisternis nie. Laat ons dan nie slaap soos die ander nie, maar laat ons wakker bly en nuchter wees. Die wat slaap is van die nacht, en die wat hulle dronk drink is van die nacht, maar ons wat van die dag is, moet nuchter wees. Ons moet geloof en liefde as borsharnas draai en die hoop op verlossing as helm. God het ons toch nie bestem om gestraf te word nie, maar om deur ons Here Jesus Christus verlos te word. Hy het terwille van ons gesterwe, sodat ons of ons by sy koms nog lewe of reeds dood is, saam met hom kan lewe. Praat mekaar moed in en versterk mekaar dan met hierdie woorde, soos julle trouwens reeds doen. Ons gaan na hierdie hele gedeelte kyk vanavond, ons gaan hom so, hy is baie mooi logies en hy volg mooi op mekaar, so ons gaan hom mooi uitpak vanavond as ons hier by mekaar is. So wat ons maak as ons hier by mekaar is sonder ander, is ons is groen, nou dit beteken, is een goeie teken, hy was rooi nou. As daar vraag is, of as daar bespreking is, dan natuurlijk, na die tyd, dan is daar ook geleentheid om so'n bietjie saam te gesels, oor dit wat ons vir mekaar hier gesê het. Maar weet jy wat vir fascinerend gewees, in hierdie COVID tyd, waar ons toch steeds is, van hoe baie mense begin praat het van die eindtye, ek weet nie of julle dit gekry het nie. Die tekens is daar, en weet, is nou hierdie wêreldsiekte, en daar was baie samensweringsteorieë ook gewees, oor die eindtyd, weet, die mense sê, die eindtyd is, moet nou nabij wees, want dis nou hierdie groot siekte, en die Bybel sê, het sal gaan siektes kom, en ons sociale media kan ons baie vinnig herinner, as daar een van die tsunami was, maar, mense probeer, sê, dis nou, die wederkomst is nou binnenkort, en baie mense in die verlede het al probeer natuurlijk om een tyd daar te stel, te sê, Mei maand 2020, of Oktober maand 2021. Britannica het op hulle webtuiste, het so bietjie 10 file doomsday predictions, wat mense gesê, dis wanneer die wederkomst gaan plaasvind, en daar is hele paar mense wat natuurlijk, soos die Mayan calendar, jy onthou hom, Harold Camping het ook een van die voorspelling gemaakt, maar die hele stories is hier, en hoe hulle dan elke keer sê, oh nee, wacht, skies, foukie, dis Oktober maand, en dan stel hulle tyd, en dan glo niemand hulle naderhand meer nie. Maar ja, dis die, dis mense wat gesê het, dis wanneer die wederkomst gaan plaasvind, en natuurlijk elke keer sonder sukses. Nou, hoekom ek het sê is, want die gelowiges in Thessalonica wou ook weet, maar wanneer gaan die wederkomst nou plaasvind? En hulle het hierdie verwachting gehad, dat het binnenkort gaan gebeur, en hulle was bekommerd, want baie van hulle, van die gelowiges was al dood gewees, nog voor Jesus teruggekom het, en hulle was bekommerd oor die gelowiges gewees, en Paulus het baie mooi vir hulle in hoofstuk 4 van 1 Thessalonicense vir hulle geskryf, wat met die ontslapenis gaan gebeur, en nou hier in hoofstuk 5, wat ons nou gelees het, skryf hy vir hulle, vir die wat nog lewe, oor hoe om oor die wederkomst te dink.
En natuurlijk, hoe moet ek en jy oor die wederkomst denken? Want ons is kinders van die Here, ons is gelowiges. Hoe denk ons oor die wederkomst? Paulus skryf vir ons, nummer 1, dat hy sê oor die wanneer van die wederkomst, ons gaan vanavond oor die wanneer en die hoe praat. Niemand weet wanneer die dag van die Here gaan wees nie. Dit weet ons nou al, en hierdie dag van die Here is die wederkomst, die dag van verlossing, is alles dieselfde termen. En dit is Ou Testament term, bijvoorbeeld mense sou gepraat het van die dag van die Here is wanneer hulle verlossel word van die Farao. En hulle gaan uit Egypte uittrek, dan is dit nou die dag van die Here. Hulle wag daarvoor. Die hele Ou Testament praat van die dag van die Here. Die profete praat van die dag van die Here. En dit was in die Ou Testament, was dit die verwachting dat daar een Messias gaan kom, wat hulle gaan verlos van hierdie Romeinse verdrukking of die wereldmoondheid wat altijd in beheer was en dat hulle weer op die troon gaan wees. Ons weet dat het gebeur, die Messias het gekom, maar hy het ons van ander dinge kom verlos. Nie noodwendig van die Romeine nie, maar van sonde. Dit is die weekie die story achter die dag van die Here. So die dag van die Here, dag van verlossing. En in die Nieuwe Testament word hierdie term verder gevat en die dag van die Here word ook gebruik dan vir die wederkomst, die dag van verlossing, wanneer die Here alles kom niet maak. Dit is die term. So die dag van die Here is natuurlijk die wederkomst. Nou gebruik Paulus twee beelde of metafore om vir ons te beskryf hoe gaan hierdie wederkomst wees en hoe moet ons die wederkomst sien. Hy sê in eerste plek, gaan die wederkomst gaan kom soos 'n dief in die nag. Nou hoe kom 'n dief in die nag? Kijk, die dief in die nacht kom nie so nie. Hy sê nie vir jou, want hy skryf nie vir jou een boodskap en los in jou postbus en sê, weerie, kijk het uit vanavond, heads up, ek kom. So dat jy nie skrik as ek kom nie, en dat jy kan voorbereid wees. Hulle doen dit nie, dit is eenvoudig net nie hoe dit werk nie. Maar wat Paulus hier so sê is, hy sê nie, dit gaan jou verras, nee, dit gaan skielik kom. In die eerste plek, die dief in die nacht sê vir ons, dit gaan skielik wees. Dit gaan onverwachts wees en jy gaan onvoorbereid wees, want baie mense is onvoorbereid hierop. So Paulus sê, deur die beeld van die dief in die nacht te gebruik, dat die dag van die Here, die wederkomst, gaan skielik wees en dit gaan onverwachts wees. En dan gebruik hy ook hierdie beeld van die geboortepyne, dit sal soos 'n geboortepyne, 'n swanger vrou oorval, dan gebruik hy ook weer daai beeld en daardeur sê hy, dit gaan skielik wees, want een vrou weet ook nie wanneer dit kom nie, so ek was daar, drie keer dit beleef, kom skielik, maar dit is onafwendbaar, jy gaan dit nie kan vryspring nie, een vrou wat swanger is, dit gaan kom ergens, dit gaan gebeur, jy gaan dit nie kan vryspring nie, so met die wederkomst is daar geen waarskuwing nie, net so die wat jou nie waarskie nie, en jy gaan nie die wederkomst kan vryspring nie, net soos wat geboortepyne kom na vrou toe en sê dit nie kan vryspring. Maar, jy kan voorbereidings tref hiervoor. As jy voorbereidings tref vir 'n dief in die nacht, dan kan jy jou sekuriteit opgradeer. Jy kan tralies insit, jy kan sekuriteitsmaatskappy kry, jy kan honde kry, alarm, beams, jy kan 'n leiwag kry wat by jou huis patrolleer, daar is baie dinge wat jy kan doen. En dieselfde kan jy voorbereidings tref ook natuurlijk vir die geboortepyne. Jy kan sê, maar my tas is gepak, nee, hy is gereed, en die ander ding is jy kan jou vriende op favorite sê op jou foon en hulle vannacht bel, so dat hulle moet kom om jou kinders op te pas as nummer 2 of 3 op pad is. So jy kan voorbereidings tref. Hoekom sê ek dit? Want Paulus sê so, ons kan ook voorbereid wees en gereed wees vir die dag van die Here. En dit is waar hy dan natuurlijk verder praat hier so in 1 Thessalonicense 5. So hoe kan ons gereed wees? Wat kan ons doen? Bietjie prakties, ons gaan dit probeer mooi uitpak. In ons preek vanavond. So Paulus sê, hy moedig mense aan, en jylle kry hierdie beeld hierso van die nachtmense, en die dagmense, lig en duisternis, hy sê, hy moedig hierdie gemeente aan, en te sê, maar jylle is mense van die lig, nee, jylle is het reeds, en jylle is nie mense van die nacht, of van die duisternis nie, nee. Hoe lyk mense van die nacht? Wat bedoel Paulus hierso, as hy sê, jylle is mense van die nacht? Mense van die nacht, of mense wat slaap in die nacht, is mense wat bijvoorbeeld leef, asof daar nie een wederkomst is nie. Of net nie moeite doen daarmee, of dit nie ernstig opvat nie, of dit ignoreer. Dis mense wat nie voorbereid is nie. Dis soos die, jylle ken die gelykenis van die 10 meisies, wat se lampe, met die lampe, 5 van hulle was voorbereid, en die ander 5 was nie voorbereid nie. Dit is van toepassing hierso. Nachtmense slaap gewoonlik nie. Nachtmense se mentaliteit is die van,
Laat ons eet, drink en dronk word, want morgen sterf ons. Nee, hedonistische hier en nou, kom ons leef net vir hier en nou. En het is interessant, met baie van my vrienden, wat nie noodwendig gelovig is nie, of nie noodwendig by een gemeenskap van gelovigers aangesluit is nie, is asof hulle dit as pres doen, dit ignoreer, leef voluit, weet, hulle kou en hulle geld, maar hulle, dis asof hulle ignoreer dat, wat gebeur na hierdie lewe? Dit is nie, dit is een bietjie vaag en ons gaan nie daar nie, want as ons daar praat, dan moet dit my konfronteer, my lewenstyl aanpas en wat. Dis nie dit nie. Mense van die nacht is mense wat sê, want dis wat gebeur het in Thessalonica, hier is rus en vrede, en hierdie gelowiges in Thessalonica, voordat Paulus gevlug het, vir wie hy nou skryf, hulle het die rus en vrede kom omvergooi, met hulle theologie. So mense van die nacht is ook mense wat sê, maar alles is nou rustig, en as vrede, en dan sê die Here, dan kom ek. Maar wat bedoel hy met hierdie rus en vrede? Alles werk, nee, weet, ons wereld vandag, weet, die wereld gaan eet en drink, ons gaan koop en verkoop, ons gaan bou en plant, ons gaan trou, en mense gaan baie keer op die troues opgee, wanneer Jesus kom. Net soos wat het nou is. En daar is met die dinge, hoor, baie mooi, op sigself niks verkeerd nie, die helft van die saak nie, dis goed, ons kan al die goed wat ek nou genoem het, doen tot Godse eer, maar as jou siel toegevou word, binnen in die goeders, as dit die doel op sigself word, so dat jou geestelike gaves en jou behoeftes en jou hoop en jou troos wat in die Here moet wees, eerder daan is, dis dan wanneer dit 'n probleem raak, en wanneer dit jou in die duister hou, so dat jy nie gereed is nie, want jy fokus te veel op die dinge, en kan jy nie voorbereid en gereed wees, afwachtend op die dag van die Here. Hy sê nie, jy is mense van die lig, mense wat in die afwachting leef, van die wederkomst. Dis mense wat het verwag, nee, dis mense wat voorbereid is, dis mense wat in die lig leef, want ons weet, God is lig, en as hy lig is, daar is geen duisternis in hom nie, so dit is ook mense wat, wat die werke doen, van die lig, ligmense, dis mense wat voorbereid is, hulle is afwachtend op die wederkomst, maar hulle is actief afwachtend op die wederkomst. Romeine 13, wat so mooi sê, die nacht is bijna verby, dis amper dag, en hierso sou nacht en dag een bietjie aan 'n ander konnektasie wees, want hierso is nacht verwys na hierdie wereld, en die dag verwys na die wederkomst, die dagwereld, die ewige lewe. So hy sê, laat ons ophou met die werke van die duisternis, laat ons die wapens van die lig opneem. Hy sê, ons moet wel voeglik lewe, soos dit in die daglig hoort. Daar moet geen drinkery en uitspattigheid, ontug, onsedelikheid, risie en jaloesie wees nie, nee. Julle moet lewe soos volgelinge van die Here Jesus Christus, en nie voortdurend daarop uit wees, om julle sondige begeertes te bevredig nie. Net is daai wanneer daai goed wat ek genoem het, eet, drink, koop en verkoop, bou, plant en die klas van dinge, wanneer dit die doel op sigself word, en wanneer ons nie volgelinge van die Here Jesus Christus is nie. Sien julle die verskil? Lig en dag. En dan gebruik Paulus twee woorde wat ek bietjie op wil uitbrei vanaand, oor die hoe. Hoe wag ons op die wederkoms? Hy sê vir gelowiges, hy sê julle moet wakker en nigter wees nie. Wakker en nigter geef ons hierdie idee van die hoogste gereedheid. Wakker, want ons weet nie wanneer die dag kom. Kan nie in die slaap gevang word. Wakker, want soos ons laas week gehoor het die oggend, want die draak, die duivel is op pad uit om ons te verslind en ons te beïnvloed. So as ons nie wakker en op ons wag is en op ons pos is nie, gaan dit gebeur nie. Deel van wakker wees is om te bid, om actief te bid. Of soos 1 Korintiërs 16 vers 13 en 14 sê, is waakzaam. Nee, daar is so baie waakzaamheidsgelykenis, maar Korintiërs staan ook, wees waakzaam, waakzaam. Staan vas in die geloof. Wees manmoedig, wees sterk, laat alles by julle in liefde geskied. Nigter aan die ander kant weer, beteken iets van 'n selfstandigheid. Dit beteken iets van 'n geestelike morele erns, 'n kalmte, standvastigheid. Ons kan ook sê, jy doen jou werk en jy vervul jou bediening. Selfbeheersing het ek genoem. Dit is om actief uit te sien na die dag van die Here. Dit is wat nigter is. Dit is wakker. Om nie so besig te wees met die wêreldse dinge, dat jy amper half dronk word van hoe die invloed dit op ons koppe het, en dat het ons so besig hou, soos wat het ons besig hou nie, maar dat ons nigter wees nie, gepantser wees.
En Paulus, terwijl hij nou praat van hierdie wakker en nuchter wees, denk hij aan een beeld. En hij krijgt hierdie beeld van een soldaat, wat wakker is. Hij staat vast op zijn pos, nee, soos Efesiërs 6 sê, soos ons laatste week ook gelees het. En dan gaan we net vandag hierna verwijs. Hij sê, ons moet geloof en liefde als borsharnas dra en die hoop op verlossing as helm. Hy gebruik die wapenrusting van die beelde weer hierso. En geloof is natuurlijk om iets van God te ken en sy beloftes te vertrou. Hy sê, dit beskerm ons hart, beskerm ons dat daar nie goed deurkom na ons toe nie. Liefde natuurlijk, liefde in God, wat liefde is, jy leent teen Godse liefde, vir sy vreugde en vir sy plezier, en dit bring automatisch vir ons vreugde en plezier, en dan hoop op verlossing as helm. Die verlossing is reeds hier, ons het dit reeds gekry, maar ons sal dit een dag volledig kry, dit sal volledig wees, en daarmee moet ons gepantser wees. En dan, as ons bietjie verder lees, die volgende gedachte wat Paulus hierso deurgee, as hy sê gelovig is, die dag gaan kom, dis soos 'n dief, dis skielik, is onverwags, is onafwendbaar, leef as mense van die lig. Maar dan sê hy, maar die wederkomst is nie iets om voor bang te wees. Want, ja, die wederkomst gaan kom en God gaan die verlossing volledig bring en die ontslapenis gaan uit die dood het opstaan en siel en lichaam gaan verenig en dit gaan wonderlik wees. Maar die Bybel gee ook vir ons die idee dat het 'n dag van wraak gaan wees. 'N dag, want God is kwaad vir die sonde en hy gaan sy wraak finaal laat uitleef op die mense wat nie in Christus is. En daarom sê hy vir hulle, maar julle hoef nie bang te wees nie. En dan, hy kom so mooi uit by Christus daar, in die vers 9 en 10. En wat hier gebeur is, en ek wil vir julle dit mooi wys, Paulus sê dit vir die gemeente. Hy sê, daar is nagmense en daar is ligmense. Duisternis mense en ligmense. Die wat in die lig is, die wat in Christus is, God se wraak, was op 'n tyd toe hy sy seun gestuur het, het God sy wraak op Christus laat lotsbaar. So as jy in Christus is, gaan Christus se wraak nie op jou neerkom nie, maar jy is verlos en jy het die ewige lewe. Maar die wat nie in Christus is nie, vir hulle is dit nie 'n lekker dag nie. Vir hulle is dit 'n dag om voor bang te wees. Vir hulle is dit 'n dag om nie na op te sien nie. Omdat dit die geval gaan wees. En dis hoekom dit so mooi is, hoe hy hierdie vloei so mooi deurvat nie. En hy sê, ja, nou al is weet, ons vreugde dan, en hoekom ons kan uitsien hierna, is want dan gaan ons by die Here wees. Hy sê, hy het ter wille van ons gesterwe, sodat ons by sy koms nog lewe of reeds dood is, saam met hom kan lewe. Nou al, deur God se gees, is hy met ons, en sy gees lei ons, en dis 'n vreugde, maar sy gees laat ons ook uitsien, na 'n verwagting, nee, na iets wat kom, nee, om by die Here te wees, waarvoor ek en jy eintlik geskep is. God het ons geskep om by hom te wees, en volle sirkel, God het ons gered, by mekaar gebring, so dat ons een dag volledig saam met hom kan lewe, wat natuurlijk is waarvoor die in ons gemaakt het. Weet, en is my interessant, dat so baie mense, as ek hierdie kan insit, is bekommerd vandag oor, jy mag, gaan ek my pa weer kan sien, gaan ek my vrou weer sien, gaan ek my kinders sien. So asof die fokus nog steeds sterk op hierdie wêreld is, maar my broer en my sister, daar lê 'n dag vir ons voor, 'n lewe vir ons voor, wat Paulus sê, maar dan gaan ons saam met hom kan lewe, en het gaan oor hom, en het gaan oor die uitsien om by hom te kan wees, en ek weet, laas sondag het ons gepraat, hier so gesê, maar die wederkoms, ek denk, Dou, jy het genoem, dat is so bietjie, weet, ons weet nie raar hoe gaan dit wees nie, en daarom, dit is so bietjie een moesie gedachte, en daarom, dit is dalk een van die redes, hoekom ons nie so baie opgewonde is, nee, ek denk, jy het genoem, maar hier so, kry ons, weet, weer die idee, dat ons saam met hom kan lewe, en wat die hoogste vreugde gaan wees. En ek wonder bietjie, in jou gedagtes dalk vanaand hieroor, is dit die fokus? Met die oog gevestig op Jesus Christus. Dis nou op hom, maar een dag gaan ons volledig dit hê. En dit moet die heerlikheid wees wat Paulus sê, wat alles verre weg oortref en wat ewig bly. Ekstase. Kom Paulus in hierdie laaste gedeelte, dan sê hy, met hierdie woorde wat ek nou vir julle genoem het, van Christus en die verlossing, en van hoe julle moet leef, gereed, skielik,
onverwachts. Hierdie boodskap, hy sê, ons moet mekaar bemoedig en mekaar versterk met hierdie woorde, soos julle trouwens reeds doen. Baie mooi, nee. Hy herken, dit gebeur reeds, maar hy sê, nog meer, nee. Hierdie woorde wat hy vir julle gegee het, hierdie verlossing in Jesus Christus, nee. Dis 'n ding wat ons nie net vir onsself moet toeëien nie. Dis nie net iets wat, wel, jy kan dit nie vir jouself toeëien nie, God gee dit vir jou as 'n geskenk, maar dis nie, verlossing is nie net die idee van, met my kaartjie hemel toe is gechap en los my uit verder, ek's reg nie. Ons het 'n meerder verantwoordelikheid ook teenoor ander, om ander aan te spoor, om gereed te wees vir hierdie dag, om ander aan te spoor, om hierdie wapenrusting, die borsplaat en die helm op te dra, om mekaar aan te moedig en mekaar op te bou. Het ek het nou genoem van hierdie kaartjie hemel toe, en ek sien dit ook, dat so baie keer dat, en dis seker een van die redes hoekom ons dalk so ook sukkel nou en dan met hierdie getuig ding, is juist omdat ons sê, maar weet, ek is my saak is reg, en daarom is alles reg. En het gebeur so makkelijk dat verlossing net oor jou gaan, en dat ek wil net nie hel toe gaan nie, wil hemel toe gaan, en daarom, weet, daarom glo ek. Mense dink baie keer so. Maar verlossing gaan oor God, wat sy kinders vry maak, so dat ons, en die wat nog nie deel is van ons nie, wat al moet wees, by hom kan wees. En al hoe hulle kan weet dat hulle daar kan wees, is wanneer ons mekaar moet en praat en versterk. En ek weet, hy praat met meerder gelowiges hierso, maar ek dink ons kan dit ook deurtrek na mense buite die kerk, dat ons hulle ook bemoedig en aanspoor en getuig van, en sê, maar kykie, dit is die grootste vreugde, nee, dit is die hoop wat ons moet hee, so dat ook daai mense Godse wraak kan vryspring. Nee, dis woorde van bemoediging. Weet, as, baie keer, en ek vind myself daarby baie keer, weet, ons wil mense troos, wat dier moeilike tye gaan. Weet, want in hierdie tyd, gaan ons dier moeilike tye gaan, dit is maar net so. Maar dan baie keer wil ons mense troos, en dan troos ons hulle met sikke goedkoop troos, nee, sikke, en ek doen dit ook, sikke sekulêre troos, ek kan nie eens aan 'n voorbeeld dinkie, maar dis nie hoop op verlossing nie. Dis nie, daar kom 'n wederkomst, daar kom 'n lewe, hierdie is nie die lewe nie. So moet nie teleurgesteld wees in hierdie lewe nie, want hierdie lewe gaan op en af sê. Dit gaan oor hoe jy die ops en afs hanteer in geloof, en dat ons in geloof aan die Here Jesus Christus vashou in sulke tye. Maar kom ons troos en bemoedig ander mense, nie met goedkoop bemoediging nie, maar met bemoediging wat sê, God se troos. Troos vir die wêreld nodig het, dat die wêreld gaan verbygaan, en God gaan ons nuut maak, en ons gaan 'n nuwe lewe hê, en ons gaan 'n heerlikheid in wat ons breine gaan breek, nee, ons gaan dit eers kan indink nie. Dis die tipe troos wat ons moet skep vir mekaar. En ja, op pad soontoe gaan ons nie net niks doen nie. Dis 'n aktiewe troos wat ons vir mekaar gaan deel. Dis ons 'n aktiewe lewe leef hierso, nee. Want ons gaan nog steeds 'n stukkie hemel op aarde moet skep. Dis wat God vir ons sê ons moet doen op aarde. Ons moet vir mense net wys wat hulle fokus moet wees. Watter tipe troos, regtig troos. En dit is so, met al die pastorale gesprekke wat ek al het, as ek goedkoop troos gee, kan ek sien, ja, dit hou 'n rukkie. Maar wanneer mens ware troos gee, en net vir mense bietjie groter prentjie gee, binne hulle omstandighede, van die wederkoms, dan is dat troos. So ek wil vanavond ook vir ons, met dit in gedagte, net weer aanmoedig, dit wat Paulus ook vir die gemeente skryf, en God skryf het ook vir ons vanaan. Praat mekaar moed in. Versterk mekaar met hierdie woorde, soos julle trouwens reeds doen. Ek weet ons doen dit, maar mag ons gemotiveerd wees om dit meer te doen. Vir ons maats, vir ons pelle, ons vriende, familie, so baie mense wat ook in hierdie tyd deur 'n moeilike tye gaan, ons kan hulle troos met ware troos, nie met goedkoop troos. Mag die wederkoms vir ons weer 'n nuwe ding wees, dat ons voorbereid en gereed is op dit wat vir ons voor lê. Amen. Mag ek hoor of daar iemand is wat dalk 'n vraag het, wat dalk onduidelik is, of net 'n woord van bemoediging wil sê dalk. Ons is nou immers gehoor wat ons moet doen, dalk 'n woord van bemoediging wil gee. Jy het die mikrofoon. Miskien het 'n ander beklemtoning, iets wat my so baie hoor oor
dood en die wederkomst in die hemel is dat in plaats van die beklemtoning op Christus te sit, sit mense die beklemtoning op die hemel, die nieuwe Jerusalem, die stad van goud, die rijkdom, die boom wat nooit op een vrucht te draan het. En dan is dit maar net de deerdra van die materiële van die aarde na, na daar toe. Nou suffer ek, want ek is arm, maar daar gaan ek rijk wees. Die, die rijkdom lê nie in die goud nie, die rijkdom lê in die by Christus wees. Ja. Helemaal waar. Adjie, dankie vir die opmerking. Ek dink, hy, in tussen die sense 4, sê hy die selfde. In die laaste gedeelte, as hy oor die ontslapenis praat, dan sê hy, en so sal ons altyd by die Here wees. Nee, en nou weer in vers 5. Dit gaan maar om. Nee, die, die focus gaan maar om. Dankie vir die opmerking. Nog iemand? Net op, Dou, kan jy net aangeer daar. Dankie, Dani. Reinhold, ek dink dit is nog ons een moeilike vraag. Maar miskien het jy een makkelike antwoord. Sou daar enige sin in wees? Ek is vanuit om, my antwoord is vanuit om nee te wees. Maar sou daar enige sin in wees dat mense een openbaring kry oor wanneer die wederkoms sal wees? Ek vraag dat om een specifieke rede, daar is een gereformeerde oud predikant wat beweer, hy het een openbaring gekry en die wederkoms is rond die iwer 2037, kan ek so oor 16 jaar. Sou dit enige sin maak of nie? Dis ons gaan bykie, ons gaan later in die reeks gaan ons by profesie uitkom, want dis 'n profesie, toch nie, dis profeet het ook openbarings van God gekry oor wat in die toekomst gaan gebeur. En nou, ek gaan vir jou eerlik antwoord en ek sien uit om daai voorbereiding ook te doen oor profesie, omdat daar baie sterk weer vandag profete is wat in Amerika is, wat profeteer oor Suid-Afrika en wat hier gaan gebeur en dis baie die mekaar. Maar ek sou dit antwoord deur te sê dat die Here het gesê, in die verlede het God deur die profete gepraat, maar in die laaste dae praat hy deur sy woord, nee, wat Christus is. So ons bely dat profesie in daai sin eintlik afgehandel is. Nee, dat God se openbaring, sy woord wat hy vir ons gegee het, soos wat ons dit het, is die finale en die grondslag vir ons geloof en ons bou alles daarop. En dan as ek die woord lees en die Here sê net die Vader weet wanneer die tyd gaan wees en dat het onverwags gaan kom, dan gaan ek sê niemand kan dit sê. Dan denk ek nie, as God sê, niemand sal weet nie, behalwe die Vader, en dit gaan onverwags kom, ek denk nie, God gaan teen homself praat, en dan vir iemand dit sê, wat dan vir ons moet sê nie. Dis my eenvoudige antwoord, maar nee, ek denk nie so nie. Mense sal seker met my verskil, maar in hierdie laaste dae, wat ek so baie stemme hoor, en so baie profete sê stemme hoor, en jy kan maar gaan Google op YouTube, jy gaan baie goed kry, oor hierdie goeders. Dan is ek geneig om my persoonlike geloof stil te maak in die focus op Christus en op die woord en net dit op hom te hou. Want joh, mense kan baie die mekaar raak met al hierdie goeders. So dis my antwoord wees dat, en dis waar ek as reformerende theoloog myself bevind ook, dat ek nie sal somme luister nie, want daar is so baie mense wat het al gedoen het en so baie mense wat teleeggesteld is daar, dat ek dink ons gaan teleeggesteld wees vir 16 jaar. In elk geval, en dit gee ook die idee dan, dat, ek het nog tyd, so ek gaan nog gooi, maar dan rij ek kar jy dood, en dan was jy nie so gereed nie. So, dis my antwoord wees. Nog iemand, dankie Dou, dis, dis goeie vraag. Iemand een opmerking wil maak, of een vraag? Dis nie verpligtend nie, hoor. Anton? Ek wil graag vraag vir die mikrofoon, dan kan ons, amper sê ek soos die RSC omroeper, ons luisteraars by die huis ook hoor wat hier gesê word vanavond. Dankie Anton, excuse daarvoor. Die hele ding van die wederkoms is eintlik net van toepassing op Christene. Jy kan nie met enig iemand anders oor die wederkoms praat nie. Nee, jy sal nie met iemand anders, wel jy sal kan praat met hulle om hulle die vraag te vraag, maar jy gaan by ander punt begin, jy gaan nie by die wederkomst begin nie, ja. Maar, baie van ons evangelisatie tools wat ons gebruik, vraag die vraag, as jy vandag moet doodgaan, wat gebeur met jou? En dit is een antwoordingspunt.
maar so, dit, dit hang wat er, ek denk, wat is die gereedskap mens gebruik, maar ja, jy gaan nie met, want hulle, hulle verwag nie noodwendig, dit soos ons dit verwag nie, maar daar is een doomsday, wat, wat, dit is nou Engelse woord, maar weet, daar gaan het, die wereld gaan tot einde kom, en wat gaan van jou word dan, weet, waar toe gaan jy, wat is die bedoeling, baie mense gaan sê, baie mense vandag gaan vir jou sê, dis die einde, poef, daar is niks hierna nie, maar ek sê, as er niks hierna is nie, dan leef ons in een baie siek wereld, en ek wil nie dan daai God aanbid, wat ek dan aanbid, as dit nie die einde is nie, as, as dit nou dit is, al die pijn en goed wat mense beleef, daar is iets meer, en die Bijbel maak van die sin, in daai sin, dat, dat het ontwikkel tot een ewige lewe wat vir ons voorlê. En of die opmerking stel, iemand? Jan? Een ding wat dat, dat, dat my baie uitsterk uitstaan is, is kyk mooi na die vers ook. Kyk mooi na die vers wat daar is. Hy sê hier die woorde. Nou, ek wil terugvat na Petrus. Toe hy na Christus geluister, toe Christus vir ons sê kom, kon hy op die water loop. Maar toe hy weg, sy focus afhaal van Christus' woorde af, toe sink hy. So ons, die woorde, staan vir my baie sterker, dat ons werkelijk moet kyk na wat die woorde van God vir ons sê, en nie probeer luister na, na, na ander profetieë nie, want sy woord is die waarheid. Dankie Jan, ons bly by die woord, ons bly by Christus wat die woord is, en dan hou is het, en dis eintlik dan eenvoudig, want as jy oor uitleen, na ander goed, dan begin ingewikkeld raak, en daar is mense wat hy vraag, maar ek sê weer, hoe ingewikkelder die theologie raak, hoe eenvoudiger word my geloof, want jy kom, dit is ook so kompleks, en dan, omdat het so kompleks is, dan, weet, dan wil ek net sê, Here, ek weet, het gaan eintlik net, het gaan maar hier, en dan leef ek my lewe daar volgens, ek weet, het is super eenvoudig, maar, dit werk vir my. Goed, kom ons volstaan, nog iemand, volstaan daarmee vanaan, dankie vir allemaal wat, wat saam gesels is, het is lekker, het is wonderlik dat ons so saam kan vraag en woorde van bemoediging kan gee. Kom ek bid vir ons, en ek wil net vraag, is daar een iets specifieks, wat, of een of twee goedies wat ons specifiek moet opdra in die Here vanavond in gebed, wat jy dan kan denk, dalk terwijl ons hier by mekaar is, of dalk iemand wat ons moet voor bid, of een saak dalk wat ons voor moet bid, wat ons kan voor die Here dalk bring, nou hoef jy nie oor die microfoon te sê, nie, ek kan net skree. As daar iets specifieks is, andersins gaan ek dit wat ons vanavond gepraat het vir die Here afbid. Goed, kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie, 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 dat daar een lewe is wat vir ons voorlê, wat nie hierdie lewe vir ewig is nie. Dankie dat u een einde gaan maak aan hierdie lewe en dat ons actief kan uitsien na die dag om by u te wees. Vader, ek, ons wil vanavond vir u kom vra om deur die Gees ook dit wat ons vanavond met mekaar gedeel het, dat ons fokus werklik waar op u sal wees. Dat ons werklik waar vir onsself sal afvra en dat u vir ons die antwoord ook so duidelik sal het opkom in ons gedagtes, waaroor gaan die ewige lewe. En dat ons in hierdie proces, en ons wil eintlik kom bely vanavond, Heer, ons wil kom jammer sê, dat ons ook die ewige lewe baie keer oor onsself maak, oor wat, wat ek daaruit kan kry, net soos wat ons hier maak. Ons wil kom jammer sê daarvoor, Heer, want ons is vanavond weer herinner, dat het gaan oor u, en dat ons by u kan wees, en dat dit een vreugde is, en dat ons nou al reeds iets van die vreugde kan beleef. Mag ons dit ervaar? Mag ons mekaar moed in praat en versterk met hierdie woorde? En ek bid dat, of ons bid, dat ons as gemeente dit sal doen, dat ons daarop sal focus, en dat ons die woorde van verlossing, dat Godse wraak nie op sy kinders sal kom nie, dat ons vir ander mense daarvan sal vertel, en as hulle die kinders is, dat hulle sal deel in hierdie vreugde. Vader, wil jy ons in hierdie week uitstuur, om ook hierdie moed inpraters te gaan wees, en as ons weer voorbereid in hierdie week en voluit leef tot eer van die naam en alles wat ons doen, as ons besigheid doen en as ons inkopies doen en as ons praat en as ons oefen, as wil alles tot eer van die naam doen en dan volgende week weer as gemeente saamkom om u te loof, om geleerd te word
en dan op ons beurt die ander mense te leer. Ons wil vanavond kom voorbereiding doen, Vader, vir dit wat ook hierdie week gebeur in ons gemeente. Ons wil kom voorbereiding doen vir donderdag aand se samekoms, wanneer ons oor die hemelvaart praat, Here, en dat ons ook die betekenis daarvan weer sal verstaan. Ons wil kom bid vir die disipelsmakerskursus wat voorlê, dat dit ons gemeente ook inspuiting sal gee om weer te fokus op dit wat werklik waar belangrik is. Vir Sondag se samekomste weer, huisgeloof wat voorlê, katekisasie, het weer vol week, Here. Baie geleenthede, die Bybelstudie Woensdag van u ons lei, sodat ons aan al wat ons met u te doen het ook, die hele tyd, sal vra waaroor gaan dit, en dit gaan vir Jesus Christus, ons Here. En Vader, ons wil ook van kom vra dat u ons sal wysheid gee om en onderskeidingsvermoë sal gee, om wanneer ons stemme hoor, wanneer ons goeders hoor wat mense sê, wanneer ons goeders lees, wat vir ons vreemd klink en wat nie staan soos wat het in die woord staan nie, dat ons die vermoë sal hê om ook dit te kan verstaan en te kan interpreteer en die waarheid te kan vind en die waarheid te sien. Hierdie dinge vra ons in die naam van ons verlosser Jesus Christus alleen. Amen. Die wederkoms behels die nuwe Jerusalem. En kom ons sing net 5 verse van Skrifruiming 18:6 van die nuwe hemel en die nuwe Jerusalem. Die fokus van om by God te wees, en dan gaan ek die seën van die Here uitspreek, en dan is daar ook liefdesgawes daarna, en dan net 'n paar afkondigings. Ek wil net van, maar alhoewel meeste van u was vanoggend hier, meeste van u was hier gewees. Kom ons, ons gaan net saam sing, dan die seën van die Here, en dan is daar geleentheid vir die liefdesgawes. Ons neem wel op dit nou vanaf by die deure, en dit word opgedeel 30-70, 70 vir diakonale kas, en 30 vir dit wat normaalweg by die deure was, en ek weet nie waarvoor dit vanaand gegaan het. Vir die deure gaan nie, weet jy dan? Sustentasie. Dankie, ek gaan vir sustentasie. Kom ons sing saam tot eer van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u elkeen wees en bly. Amen.
Ek het wel van een ding vergeet. Gister met die pretstap, met die pretloop, het ons heerlik saam gekuier. Ons het lekker wyn gedrink en daai 96 glase is nog vuil. So kan die wat dalk gister daar was, net gou vinnig help. Wat is gou daai glase was? Interes dit in die boks, want vele hande maak ligte werk. En as jy nie daar was nie, wees diensbaar en sê, ek maak minder van myself, ander mense het meer gemaak, ek gaan ook kom help. So, as het gauw dit was, as dat te veel mense is, dan kan jy gaan, maar kom ons was gegraai glase, dankie. Oe, Bart speel orrel, maar as hy klaar is, gaan hy kom help, sê hy.